Dit is vandaag 25 Oktober, goeiedag. Die laaste psalm wat ek graag met jou wil deel is psalm 139 en ek lees vir jou vers 1 en 2. Here, u sien dwars deur my, u ken my, of ek sit en of ek opstaan, u weet het, u ken my gedagtes, nog voordat hulle by my opkom. Die psalm begin met die woorde, Here, u sien dwars deur my, u ken my. Niks is vir God verborgen nie. Die Here sien dwars deur 'n mens. Dit is waar van alle aksies, gedagtes, reise en woorde van ons. Met ander woorde, God ken alles van jou. Hy ken jou woorde, jou gedagtes, waar jy was en waar jy nog moet gaan. Hy weet waarvoor jy bang is. Hy weet hoe jy daarop reageer. Hy weet waarmee jy worstel. Hy weet wat jy vrees. Hy ken jou bedoelings. Hy ken jou skaamte. Hy weet alles van jou. En steeds is hy lief vir jou. Steeds maak hy moeite met jou. Daar is niks wat jy kan wegsteek vir hom nie. Niks is vir hom verborgen nie. Die Here omsluit ons van alle kante en sy hand is in alle tye op ons, soos 'n pa wat sy kind ondersteun en seën. Dit is die letterlike vertaling van vers 5b. U plaas u handpalms op my. God is nie net so naby aan ons, dat ons nie van hom af kan wegkom nie. Hy is oral waar ons sou wou wegvlug van hom af, in die hemel, in die doderyk, aan die einde van die see, in die dag, in die nag, selfs in die duisternis wat ons as die plek gereken is, waar God nie aanwezig sal wees nie. God is alomteenwoordig deur sy gees. God is nader aan ons as wat ons bewussyn, intellek, emosies en sintuie kan inneem. En Dawid probeer iets hiervan in Psalm 139 verwoord, as hy skryf, om dit te verstaan is 'n groot wonder vir my. Dit is te hoog, ek kan het eenvoudig nie begryp nie. Dit is te veel vir my. Die theoloog Karel Barth het 'n baie interessante ding gesê. Hy het gesê dat die grootste wonder, die grootste verrassing, is nie hoe groot en machtig, alomteenwoordig en alwetend God is nie, maar hoe naby hierdie grote God aan ons kom. Hoe genadig hierdie regverdige God met ons handel. En ontiem hierdie magtige God by ons elkeen betrokke is. Mag jy ook vandag ervaar dat God jou van alle kante af omvou. Kom ons bid saam. Here, u sien dwars deur my. U ken my. Of ek sit en of ek opstaan, u weet dit. U ken my gedagtes nog voordat hulle by my opkom. Dankie daarvoor. Amen.